Goeiemôre gemeente. Ek julle almal vir my duidelik hoor as ek so met gesels, dit lyk so. Baie welkom aan elkeen van julle. Ek besef nou ons het glad nie vir die kinders eers kruite en goed uitgesit daar nie. Hulle het so opgepak van die Kersmark. Daar was nie 'n papier, so ek vermoed hulle moet maar Tetris met die stoeltjies speel. So hulle kan my goeders pak daar in die babakamer rondhardloop. So daar's nou nie teken goed. Ek is baie jammer daarvoor. Ek weet hoe lekker dit vir my is as iemand praat te skryf met my vingers besig te wees. Ons vra jammer daarvoor. Maar dit beteken ook as die kerk so verander en hulle sit tente op, dat ons besig is om reg te maak vir Kersmarktyd. En ek sien die mededeling sê dis oor 2 dae. So hier is 2 dae wat baie moet gebeur nog. En ek wil tog vra, dis nie iets spesiaals of groots in die gemeente, dis die 20ste jaar, dink ek, né? Wat die Kersmark aan die gang is. So, dis baie van julle wat sal terug onthou van die eerste kere wat julle, ek hoor maar net die stories van papiertjies wat rondgepak is, voor die dae van rekenaars, né? Wat julle bietjies moet optel met die hand, en so, die mark het net so verander, gegroei, en is regtig ook, ek dink 'n geskenk wat ons ontvang van die Here in hierdie tyd, ook 'n geskenk wat ons vir die gemeenskap kan wees. So, ek wil regtig vir julle vra om hierdie tyd ook voorbereiding te doen, dat hierdie mark regtig 'n seën sal wees vir ons uitstallers, vir besoekers en vir ons gemeente. Dit is iets spesiaals wat hierdie gemeente bied in die gemeenskap, en ons vra ook dat Here dit sal seën en ons ook sal seën om ook instrumente in hierdie tyd te wees in koninkrykswerk. Die mededelings het julle by julle. Ek het nou nie een staan vat nie. So in die diesel, ek is nie seker wat se deeroffers het. Iemand sê vir my, waarvoor gaan die deeroffers? Nou soek almal. Internasionale studente. Internasionale studente dinge. Maar as iemand vra ook, ek gaan nie sê wie nie, maar dit is 'n kerkraadslid, so dit beperk. Vra my een keer, maar kan julle net asseblief sê waarvoor gaan die deeroffers nie? Dit is op die mededelings, maar dit is ook op die jaarprogram. Maar dikwels is dit nie genoeg inligting nie, want wat is die internasionale studentebediening? So, julle almal ken vir Yuri Goosen dalk. Hy is eintlik gekoppel destyds aan Helderberg gemeente. Hy is nou ook by 'n paar gemeentes gekoppel. Hy doen merkwaardige werk. Hy en Magdalena is hierdie jaar ook teen die universiteit het ek net vir dankie gesê vir die werk wat hulle doen, omdat die internasionale studente wat uit verskillende lande uitkom, ook lande soos Iran, Irak en Midde-Ooste waarin hulle vervolg word oor die godsdienst. En dan kry daar studente wat hierdie baie keer sal sê, dis top studente wat mense wat leiers ook in hulle lande sal word. Wat hulle vir 'n paar jaar tyd met hulle ook hier te doen het. En wat hulle eintlik vir hulle familie is, waar hulle bedien word om merkwaardige verskil weer in die lande te gaan maak waar hulle terugkeer. So volgens die deeroffers gaan dan juist vir Yuri en hulle bediening wat die in Stellenbosch onder die internasionale studente gedoen word. Ek vra of daar een van julle is wat vir ons die Christuskers sal kom aansteek, asseblief. Wie met eerste lees kan hom aansteek. Jy's te stadig. Dankie. Is dit Maria? Ja, dit is klein Maria. Eintlik Elisabeth, so sy het al die karakters gebruik. Dankie. Dan het Jeanette sê net vir my, sien ek haar raak, toe sy inkom, toe sê ek, dis interessant, want vanoggend se erediens kan dalk amper bietjie daarby aansluit. Maar wanneer die Christuskers brand, dan word ons herinner dat die lig na die wêreld toe gekom het, omdat God ons raak sien. Lukas vertel vir ons oor Jesus se dood, en dan hoor ons die volgende in die verse, in hoofstuk 3, vers 21. Toe al die mense hulle laat doop het, is Jesus ook gedoop. En terwyl hy staan en bid, het die hemel oopgegaan. En die Heilige Gees
in sigbare gestalte soos 'n duif op hom neergedaal. Daar was ook 'n stem uit die hemel. Jy is my geliefde seun. Oor jou verheug ek my. Jesus se doop het ons kom herinner dat God ons raak sien. En is dit nie ook wat ons eie doop ons herinner het? Ons doop sê vir ons, God het ons raak gesien. God sien jou raak. God ken jou op jou naam. En dis hierdie God wat ons raak sien, wat ons groet met die woorde, genade en vrede vir jou. Amen. Kom ons loof die Here met die sing van lied 450, dink ek. Ons staan en dan sing ons lied 450 vers 1 en vers 2. Iemand vra my nou eendag, maar hoekom lees predikante of luister ons nie meer na die 10 gebooie nie? Dit was altyd so lekker in die ou dae, maar vroeër het geweet die dominee sou dan iewers die 10 gebooie ook gelees het. En die gevaar ons nou aan so iets is dat dit so 'n gewoonte kan raak dat jy later presies weet wat kom in die erediens en later word jy wakker wanneer ons die amen sing. So ons doen dit 'n bietjie anders, maar dalk is dit goed om dan so nou en dan weer te luister na die 10 gebooie wat ons almal goed ken. Maar kom ek lees dit vanoggend weer 'n keer. Eksodus 20 kry ons dit onder andere ook. Kom ek lees dit en dan maak jy jou ore en jou oë oop om dit te hoor en te sien asof vir die eerste keer. Hoekom het God hierdie 10 gebooie vir 'n volk gegee met wie hy besluit het om 'n pad te stap? Hoekom het God besluit om aan iemand soos Moses, wat ook maar klomp foute gemaak het, hierdie besonderse woorde te gee? En wat sê dit vir ons vandag? Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs
tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. Maar, ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy, jou seun, dogter, man of vrou wat jy werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou. Die Here het 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus. En daarom het die Here dit as gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie 'n vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort. Dit is die wet van die Here. Ek dink die wet is God se manier om vir ons te sê, hy sien ons raak. Maar dit is ook God se manier om te sê, sien my raak. Sien ander mense raak. Want wanneer ons in 'n verhouding met onsself en met God, en met ander mense en met die skepping leef en God se wet gehoorsaam, dan is ons eintlik besig om sy wil te doen en eintlik besig om die 10 gebooie na te kom. Want die wet help vir ons om lewe te vier. Het help vir ons om te lewe. En wanneer ons volgens hierdie wet leef en dit respekteer, dan maak dit ons moontlik ook om te sien hoe dat die koninkryk van God aanbreek. Wanneer ons die wet gehoorsaam is ons besig om aan die koninkryk van God te bou. Dit is 'n plek waarin ons nie selfgerig is nie. Die koninkryk is nie 'n plek waar ons die hele tyd my eie wil soek, my eie ego uitbou nie. Ons raak vir 'n oomblik net rustig. Raak stil in jou eie gemoed. En vra nou dat die Here vir jou die kere en die plekke sal wys waar jy dalk die afgelope week so gefokus was op jouself dat jy nie ander mense se belange geag het nie. Laat die Gees jou wys waar jy dalk nagelaat het om goed te doen, toe die Here vir jou daai geleentheid gegee het. Dalk was daar plekke waar jy mense moes raak sien en jy verby hulle gekyk. Neem 'n paar oomblikke van stil gebed om hier na te dink. Wees my genadig, o God, in u troue liefde. Wis my oortredings uit in u groot barmhartigheid. Was my skoon van my skuld, reinig my van my sonde. Ja, my oortredings ken ek. U van my sonde bly ek altyd bewus. Teen u alleen het ek gesondig. Ek het gedoen wat verkeerd is in u oë. Die uitspraak is dis reg en u oordeel regverdig. Ek was al skuldig toe ek gebore is.
met sonde oorlaai in my moeder, en sy swanger geword. Maar U verwag opregtheid diep in 'n mens se hart. Laat ek dan diep in my binneste weet hoe U wil dat ek moet lewe. Neem tog my sonde weg, dat ek rein kan wees, en was my, dat ek witter as sneeu kan wees. Amen. Ons staan nou en loof ons die Here ook deur om dankie te sê dat hy ons vergewe, dat ons raak sien, dat ons nie maak. Ons sing dit met die woorde van dit 2 en 4, vers 1 en 2, en bly ons staan vir die geloofsbelijdenis direk na die saam belydenis van ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Vanoggend se skriflesing kom uit Lukas 5, vers 12 of saam lees. Vanoggend se verhaal, bekende verhaal, die genesing van die melaatse man. Nou, Matteus, Markus en Lukas vertel al drie hierdie verhaal. En wanneer die Bybel oor melaatsheid praat, dan is dit 'n verwysing na daardie velsiekte wat mense kon sien. Hulle kon dit nie wegsteek. Dit was ook aansteeklik, maar waarskynlik nie so aansteeklik as wat ons in ons gedagtes het nie. Ek dink vandag noem hulle dit Hansense siekte, maar melaatsheid se groot probleem destyds was die feit dat dit jou onrein verklaar. Beide die Ou en die Nuwe Testament het verhale waar ons vertel word hoe dat mense wat melaats was, eenkant gehou moes word. So 'n persoon kon ander mense ook onrein maak. Aan die woorde, as jy in so 'n persoon se teenwoordigheid kom,
raak aan so 'n persoon, dan is jy ook onrein. Al het jy nie noodwendig die siekte nie, jy is ook onrein. En wat het dit beteken? Die implikasie daarvan is dat jy eenkant gehou moes word. Jy is op 'n manier vervreem van ander mense. Jy mag ook nie na die tempel toe gegaan het om offers te bring nie. Met ander woorde, jy is ook afgesny dan van die geloofsgemeenskap. En op 'n manier eintlik ook in die verstaan van die Bybelse tyd, is jy ook afgesny van God af. Want jy kon nie gaan aanbid nie. Jy kon nie 'n offer bring nie. Jy kon nie met hom praat nie. Jy kon nie op 'n plek kom waar 'n priester vir jou intree nie. Jy's onrein. Jy moet eenkant bly. As jy familie vir jou kos wou gee, dan het hulle dit baie keer buitekant die dorp iewers gelos en weggegaan en jy kon kos gaan kry, of hoe mense ook al voorsiening gemaak het om te sorg vir melaatses. Want hulle kon nie winkel toe gaan nie. Hulle moes eenkant bly. Het saamgedrom die klomp melaatses. Dis eenkant gehou, vervreem, misgekyk later, nie raak gesien nie, nie as belangrik beskou nie. Dit was eenkant. Hierdie siekte wat jou vereensaam en jou onrein gemaak het, moes iets aan jou menswees gedoen. Dit het waarskynlik jou menswaardigheid van jou begin steel. Met dit in gedagte, kom ons luister na Lukas se weergawe van die genesing van die melaatse man. En ek wil jou uitdaag, probeer jouself in die skoene van hierdie melaatse man plaas. Probeer jy indink wat jy voel, wat jy beleef, hoe dit vir jou is, dat mense nie meer vir jou ag nie. Dat jy glad nie vir jou, van jou kennis wil neem, of eintlik vir jou raakstel. Hoe voel dit vir jou? Hoe dink jy oor jouself? Hoe kyk jy na jou eie lyf? Hoe kyk jy na ander mense? Lukas 5, vers 12. Eendag, toe Jesus in een van die dorpe was, kom hy 'n man teë wat oortrek was met die melaatse. Toe die man hom sien, val hy op sy knieë voor hom en smeek, Here, as U wil, kan U my gesond maak. Jesus steek sy hand uit, raak aan en sê, ek wil, word gesond. En sy melaatsheid was onmiddellik weg. Toe gee Jesus hom opdrag, moet dit aan niemand vertel nie, maar gaan wys jou vir die priester en bring offers vir jou reiniging soos Moses voorgeskryf het. Dit sal vir die mense die bewys wees dat jy rein geword het. Tog het die nuus oor hom verder versprei en groot menigtes het saamgedrom om na hom te luister en van hulle siektes genees te word. Maar hy het hom altyd weer in eensame plekke afgesonder om daar te bid. Dit is die woord van die Here. Jesus het die mag om iemand gesond te maak deur bloot net aan daardie persoon te vat. Dit is 'n wonder. Dit is 'n wonder. Geen antibiotika nie, geen besoek aan 'n internis nie. Jesus genees 'n melaatse man deur bloot net aan daardie persoon te vat. Nou ek sou vanoggend se preek baie kort kon hou deur net hier te stop. Jesus het die mag om siektes te genees. Amen. Dit is te kort. Ek vermoed hierdie verhaal sê baie meer. Hierdie verhaal sê baie meer. Deur net te kyk waar die evangelieskrywers kies om hierdie genesingswonder op te teken, sê al klaar ons baie. In Matteus se weergawe kry ons hierdie verhaal na die bergrede. Met ander woorde, na Jesus se intreepreek, want dit is eintlik wat die bergrede is. Matteus 5 tot 7 is Jesus se preke, die eerste keer wat hy preek en mense na hom luister,
Direk na sy bergrede, sy intree preek, kry ons die verhaal in Matteus 8 vers 1 tot 4 van die genesing van die melaatse. So Jesus leer mense hoe kinders van God behoort te lewe in die bergrede. Hy gee vir ons die boustene vir 'n gelowige se lewe in die bergrede, hoe om werklik gelukkig te wees, hoe om in hierdie wêreld met die gesindheid van Christus te leef, en nadat hy dan mense onderrig het oor hierdie goed, maak hy die melaatse man gesond. Ons sien hoe dat Jesus se woorde oorgaan in dade. Markus se evangelie. Let op wat gebeur hier. Markus vertel vir ons dat Jesus begin preek het nadat hy in die woestyn deur Satan versoek is. Nou na die versoeking lees ons in Markus 1 vers 14 tot 15 die volgende. Nadat Johannes in die tronk opgesluit is, Johannes die Doper, het Jesus na Galilea toe gegaan en die evangelie van God verkondig, gepreek. Hy het gesê, die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. En direk hierna lees ons hoe dat Jesus sy eerste disippels roep, en dan volg daar 5 verhale. Die eerste een is die genesing van die besetene in Kapernaum, dan is daar 2 verhale, en die 4de verhaal, is almal genesingsverhale, is die genesing van die melaatse man. Jesus word gedoop, begin van sy bediening. Hy preek, roep sy disippels, en dan doen hy iets. Hy genees mense. Is dit toevallig dat Jesus oor die koms van die koninkryk van God preek, dit verkondig, en direk daarna mense begin genees? Ek dink is. Dalk is daar 'n verband tussen die koninkryk van God en dit wat Jesus mee besig is. Ek dink nie, dis toevallig dat die evangelieskrywers hierdie verhaal plaas, waar hulle plaas. Jesus praat, en dan doen hy. Hy verduidelik hoe die koninkryk van God daarna uitsien, en dan bedien hy mense. Hy gaan oor in aksie. Hy demonstreer voor mense se oë wie dit is, en wat die evangelie behels, wat hy verkondig het. Ons sien met ander woorde in Jesus se optrede die aanbreek van die koninkryk van God. In Lukas gebeur dieselfde. Jesus roep sy disippels, die gedeelte net voor die stukkie wat ons gelees het, in Lukas 5 vers 1 tot 11. Direk daarna, dan maak hy 'n melaatse man gesond. Voor die oë van sy disippels, wat hy nou net geroep het om hom te volg. Dis amper asof Jesus besig is om vir sy volgelinge te demonstreer hoe lyk en hoe funksioneer die koninkryk van God. En wanneer Jesus dit doen, is hy besig om sy disippels voor te berei om ook te gaan doen en te gaan wees wie hy hulle leer en wys. Deur dit te gaan doen wat hy doen, sal hulle besig wees met koninkrykswerk. En ek dink dit is belangrik om op te let dat Jesus doelbewus kies om na die randfigure en na die stemloses toe te gaan. Jesus kies nie om na die politieke leiers van sy dag te gaan of na hooggeplaastes om vir hulle te verduidelik hoe werk hierdie nuwe ryk wat hy gaan kom vestig waarmee hy besig is. Wie kies hy om na toe te gaan? Jesus gaan 'n weduwees, dowes, besetenes, lammes, blindes en melaatses. Jesus kies om na hulle toe te gaan verby die samelewing vir wie die samelewing van sy tyd verby beweeg. Mense wat nie meer raak gesien is nie, dis na hulle waarna toe Jesus kies om te gaan. Want die koninkryk van God is vir mense soos hulle. Die onbelangrikes word raak gesien deur die Here. Vir hom is hulle ook belangrik. Die ander opvallende optrede van Jesus is die feit dat hy aan die melaatse man vat.
As mense dit gesien het, sou hulle onmiddellik geweet het, 2 probleme. Dis aansteeklike siekte, so hy gaan waarskynlik ook melaatsheid kan kry. Maar groter is dit, as mens, so Jesus, onrein geraak het. Jy kan nie meer in die sinagoge in die tempel kom nie. Jesus kies doelbewus om voor mense aan hierdie onrein persoon te vat. Dit was ongehoord vir sy tyd. Hoe moes die melaatse man gevoel het, toe iemand kies om aan hom te vat? Dink net wanneer laas het iemand aan hom te vat, hom aangeraak, hom raak gesien as 'n mens, en hom vasgehou. Hierdie man wat letterlik verstoot is deur die samelewing, ontvang weer aanraking van die Here, en daarmee saam ontvang hy ook genesing. Letterlik staan daar in die Grieks, dat Jesus vir hom sê, nie soos dat ons vertaal het, word gesond nie, maar staan letterlik, word rein. Jy word weer rein. En om te bevestig dat hy gesond is, dat hy rein is, moet hy na die priester toe gaan, offers bring, soos wat die wette van sy tyd van hom verwag het. Die priester sê met ander woorde en sê, jy is rein, jy kan weer teruggaan in die samelewing. Die mense wat hom so lank vermy het, hom so lank as 'n buitestander hanteer het, kan hom weer terug ontvang in hulle midde. Sy menswaardigheid word weer as te ware aan hom teruggegee. En dis hoe die koninkryk van God lyk. Dis 'n plek waar mense gelykwaardig is. Niemand is belangriker as 'n ander persoon in die koninkryk van God nie. Elkeen word raak gesien deur die liefdevolle oë van God. Ryk, arm, boemelaar, bedelaar, almal. Met dieselfde oë en dieselfde gesindheid. Dit het my laat dink oor die manier waarop ons vandag na mense kyk. Hoe ons mense behandel. Ek het gedink dat hierdie teks ons eintlik daarin herinner dat ons soos uitveers of soos highlighters deur die lewe kan gaan. Daar's nie Afrikaanse woord vir highlighters nie, mense. Ek gaan soek. Ook wat is 'n highlighter in Afrikaans? 'n wat is dit? 'n grilpen. 'n glimpen. Dit gaan nie lekker binne. Die hele ken 'n highlighter. 'n highlighter, 'n glimpen. Meer 'n koutjie as 'n pen. 'n glimpen. So ons moet ons kan of soos uitveers wees of soos wat is dit? Glans. Maar julle weet, glanspenne het. Maar glanspen klink soos iets waarna jy kyk en dit gaan nou net saam met my boodskap. Maar nou, ons kan of soos uitveers wees of soos highlighters. Wat bedoel ek? Wanneer 'n mens iemand kritiseer, dan is ons eintlik besig om iemand af te breek. Wanneer ons ons eie wil soek, is ons eintlik besig om ander persone minder te maak. 'n Mens kan sê, deur ander mense nie met waardigheid te hanteer nie, is jy besig om hulle deursigtig te maak. Amper soos om 'n woord of 'n prentjie uit te vee. Hoe lyk sulke optredes? Julle ken dit. Dit is wanneer jy jou eie wil soek ten koste van ander. Dis die praktyke van die sondige natuur waarvan Galasiërs 5 praat. Dis om jou koninkryk te bou ten koste van die koninkryk van God. Dit is om self op die troon van jou ryk te wil sit en te regeer ten koste van ander. As jy soos 'n uitveer deur die lewe gaan, vee daar niks goed van jou aan ander mense af nie. Inteendeel, jy wil hulle eintlik uitvee, hulle minder maak, sodat jou ego gevoed kan word en jou ego gestreel kan word. Dit is nie hoe Jesus opgetree het. Dis nie die evangelie van die koninkryk van God wat hy verkondig het. Lukas herinner ons van die verhaal van die melaatse man wat deur Jesus genees is toe hy hom gevat het, dat hy mense se waardigheid herstel het. Die Here sien raak, sodat ons raak gesien kan word.
sodat ons weer na onsself in die spieël kan kyk en kan glo en kan weet, ons is geskape na God se beeld. Ons is goed genoeg. Ons is geliefd. Dalk moet ons eerder oor onsself begin dink as highlighters. In die koninkryk van God word mense geroep en gebruik om mekaar te bevestig, mekaar se waardigheid te vier. Soos wat 'n highlighter 'n glimpen, 'n woordjie of gedagte laat uitstaan. Dink ek moet ons eerder so teenoor ander mense wees. Wanneer ons in gesprekke en ons optrede met ander mense, moet ons so optree dat daardie mense sal ervaar en beleef dat hulle menswaardigheid gevier word, dat hulle raak gesien word, dat hulle goed genoeg is, dat hulle geliefd is deur God. Dit, dink ek, is hoe die koninkryk van God lyk. Die Here God sien mense raak. Geen tollenaar of prostituut of selfs die misdadigers langs Jesus of die ongelowige disippels is deur Jesus veroordeel of verwerp. Nêrens sê Jesus, julle is nie goed genoeg of hy verklein meer mense omdat hulle geloof te klein is of omdat hulle onbekwaamhede gehad het of foute gehad het. Nêrens doen Jesus dit. Jesus vier mense se waardigheid. Jesus het gekom om ons menswaardigheid aan ons terug te gee. Waardigheid wat dikwels deur sonde van ons geroof word. Die Here sien mense raak. Mense wat dikwels nie meer deur die samelewing raak gesien word. Daar's twee woorde wat my hiermee help in hierdie teksgedeelte. Twee woorde wat mense kan sê my oë oopgemaak het toe ek dit gelees het om te verstaan dat Jesus die melaatse man gehelp het om weer raak gesien te word. Luister weer na vers 14. Toe gee Jesus hom opdrag. Moet dit aan niemand vertel nie, maar gaan wys jou vir die priester en bring offers vir jou reiniging soos Moses voorgeskryf het. Dit sal vir die mense die bewys wees dat jy gereinig word. Wat 'n hoopvolle woorde moes dit nie vir hierdie melaatse man gewees het nie. Hierdie naamlose melaatse man, wat oor tyd, as te ware deurskynend geraak word weer raak gesien. Hy kan homself weer vir die priester gaan wys. Hy kan na die tempel toe gaan en sê, hier is ek. Jy kan my weer raak sien. Ek wys myself aan jou. En jy kan nou weer vir my sê, gaan, word deel van die samelewing, word deel van 'n geloofsgemeenskap, kom weer in God se teenwoordigheid in die tempel, omdat God jou raak sien. Wys jouself vir die priester, word weer raak gesien. Nou 'n interessante woordjie, want in bewys sit daar ook vir my amper iets van om gesien te word. Ek as jy 'n bewysstuk mos nou lewe, dan is dit mos 'n manier waar jy sê, hier is iets wat jy kan sien om te wys dat ek onskuldig is. Dis iets wat 'n mens kan sien. En Jesus sê, die feit dat jy rein word, dat jou melaatsheid weg van jou geneem word, sal 'n bewys wees dat ander mense jou weer kan raak sien. Dit is baie mooi nou om met hierdie woordjies van wys en bewys te werk, maar die oorspronklike woordjie in die Grieks kan eintlik met 'n ander woord vertaal word as bewys. So daar gaan my preek oor wys nou uit die venster uit. Dit is tog interessant. Die oorspronklike Griekse woord wat die Bybelvertalers met bewys vertaal het is martyrion. Martyrion beteken getuienis. Met ander woorde, dit amper vir my nog mooier. Jesus sê, met ander woorde, hierdie man se genesing word 'n getuienis vir homself, maar ook vir die mense wat hom nou weer gaan raak sien. 'n Getuienis van wat? Van hierdie merkwaardige genesingswonder.
dalk is dit 'n getuienis van die koninkryk van God oor die een wat hom gesond gemaak het. Want skielik kry die melaatse man 'n nuwe verhaal om te vertel. Sy lewe word nuut. Hy het 'n verhaal van hoop en transformasie, 'n verhaal van nuwe kanse, van herstel, van 'n ontmoeting met die lewende Here. Lukas herinner ons dat Jesus gekom het om mense in God se koninkryk 'n nuwe status te gee. Die koninkryk van God is 'n nuwe wêreld. Dis 'n wêreld waarin mense nie net raak gesien word nie, maar dit is ook 'n wêreld waarin mense herskep word, nuut word, om te word soos wat God ons bedoel het en geskep het om te wees. Beeld van God. Ons lees in Lukas 4 vers 18 tot 19 dat Jesus die profetiese woorde van Jesaja kom vervul het. Daar staan vers 18: Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en herstel vir gesig vir blindes en om onderdruktes te bevry en vryheid uit te stuur om die genadejaar van die Here aan te kom. Jesus het gekom om 'n nuwe wêreld te laat aanbreek. Nie is eendag in sy tweede koms nie, nou reeds. Die koninkryk van God het begin deurbreek met Jesus se optrede. Hoor julle dit? Hemel het op begin aarde toe kom toe Jesus gekom. Toe mense raak gesien het, hulle genees het, vir hulle die opdrag gegee het om disippels te word, getuies van 'n God wat mense se lewens omdraai, verander, nuut maak, 'n ou lewe agter te los. Om mense se waardigheid te vier, om self te glo dat God na jou kyk met oë vol liefde, as 'n nuwe mens. En om so te begin lewe, ander mense dit kan raak sien, dit kan glo. Dit is stukkies hemel. Dis waarvoor ons geroep word, om so te lewe. Dit klink amper onbillik, wanneer Jesus vir hierdie man sê, jy moet nie gaan oorvertel wat nou met jou gebeur. Ons weet, dit is waarskynlik omdat Jesus se tyd nog nie gekom het om gekruisig te word. Maar hoe hou jy so iets vir jouself? Hoe is dit moontlik om so 'n nuwe lewe weg te steek vir ander mense? Ons is in die laaste paar weke van koninkrykstyd. Ons is op pad na Advent toe. Advent beteken, ons is in die tyd van die kerklike jaar, waar ons vier dat Jesus na die wêreld toe gekom het. Dit is die geboorte van Jesus. Ons is op pad so toe. Mag ek en jy ontdek dat die Here gekom het, omdat hy jou raak gesien het. Mag jy die wonder raak sien, dat God ook vir jou elke dag raak sien in sy liefde. Mag ons daarteen waak om ander mense uit te vee of minder te probeer maak, net om ons eie ego te streel. Mag ons as geloofsfamilie mekaar sien, mekaar bevestig. Mag ek en jy hierdie week getuies gaan wees van God se koninkryk wat gebou word, ook deur ons. En laat ons dit doen met woorde, met dade, en ook die manier waarop ons ander mense raak sien en na hulle kyk. Amen. Here Jesus, ons is almal maar soekend en wagtend op u aanraking. Here God, u ken elkeen vanoggend wat hier sit in u teenwoordigheid. U ken ons diepste behoeftes. U weet waar ons sukkel. U weet wat ons graag in ons lewe anders sou wil hê. Heilige Gees, help ons nogtans nie om ons wil en ons koninkryk te bou nie. Here, help ons om u wil te soek en om te bou aan u koninkryk. Amen. Ons kry nou kans om die Here te dank. Ons offer.
Ons sluit af met die woorde van lied 488, helder skyn die lig vir die nasies. Dit is ook 'n uitnodiging vir ons om lig te gaan wees, sodat mense raak gesien kan word. Dat ons mense se waardigheid sal vier, sodat die wêreld sal bewus raak van God se ryk, sy koningskap. Ons sing al 5 verse, en dit sal weer die laaste vers bietjie langer en anderste. Ons sluit af met die lied, ons bly staan vir die seën, daarna sluit ons af met vonk 38, en dan gaan ons saam lekker kuier tot die 10. Ons sluit ons af met die 4:8. Mag jy hierdie week ontdek dat God jou raak sien en dat hy op daardie manier ook sê, my koninkryk het reeds gekom. Maar ook dat hy jou kies om 'n getuie te wees in sy koninkryk, sodat ander mense wat nie weet van hom nie, of wat al twyfel in hom, sal ervaar dat hulle raak gesien word en ook raak gesien word deur God in sy nuwe wêreld. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons hemelse Pa en Ma, en die intieme nabyheid en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is nou
en sal elke oomblik en omstandigheid van hierdie week met jou wees.